Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie vir hierdie geleentheid. En as het nou ooit waar was, in die verlede is het waar vir vanaand. Is dat ons hier vanaand niks sinvol kan kwijtraak, as u dit nie sê nie. En daarom, Here Jesus, bedien ons met u hart en met u woord in Jesus' naam. Amen. Die onderwerp vir die aand is doping met die Heilige Gees of doping in die Heilige Gees. En ek wil net vinnig voordat ons begin, sê hier is vier groepe mense hier vanaand. En die eerste, wel, daar is die moontlikheid van vier groepe mense, kom ek stel het eerder so. Die een groep mense wat hier is vanaand, is mense wat absoluut niks van die doping met die Heilige Gees weet nie. Wat miskien al die term gehoor het, maar regtig in hulle harte kan sê, ek weet niks daarvan af nie. Dit is amper die makkelijkste groep mense hier vanaand. Dan is daar een ander groep mense, en dit is een groep mense wat mag wees, dat hier iemand of iemande vanaand is, wat in jou hart van harte tot en met vanaand voel, maar daar is nie so iets soos een doping met die Heilige Gees nie. Misschien voel jy dit is iets wat net aan die sektes behoort, dit is een leerstelling van die sektes, in besonder die apostole. En tot hierdie oomblik vanaand het jy jou nog nooit rarig daaraan blootgestel nie, want jy voel, daar is nie so iets nie. So dis moontlik dat daar so iemand hier is vanaand wat dit is. Een derde groep mense is dalk een groter groep, een groter verteenwoordiger, en dis die mense wat al baie in hulle harte honger en dors was na meer van die Here, om meer te weet die Gees van God, die krag van God, en dan in besonder die doping met die Heilige Gees. En iemand het jou al genooi voor jy na diens van doping met die Heilige Gees, en dit is waar jy ook besluit het, hierdie onderwerp is nie vir jou nie, jy het jou mors dood geskrik oor wat jy gade geslaan het daar. Nou ek is een van hulle. So ek het al een paar dienste en so bygewoon van het ek klein was, en ek het al gesien hoe staan ouwens in die touw, dat daar vir hulle gebid moet word vir doping met die Heilige Gees, net om nie die einde van die touw te sien nie. Hulle het net so halfpad omgedraai en het gesê, o, liewe loofen, net die dit nie. Miskien is daar iemand vanavond hier, jy het een honger en dors, maar jy het jou as afgeskrik ergens. En dan is daar dalk een vierde groep mense, en dit is mense wat hier sit vanavond, en een actieve, levende, kostbare getuienis het, van wat die doping van die Heilige Gees is, wat het in hulle lewe gedoen het, en die waarheid en waarde daarvan. Wat dit moeilik maak as het waar is, want as hier mense van al vier hierdie groepe hier is, dan mag dit ook wees dat ek een ding gaan sê vanavond, en dit op vier verskillende maniere gehoor gaan word. So wat ek vir jou vraag is, dat jy mooi luister na wat ek sê, maar die gesag van wat ek sê, kan nie uit myself uitkom nie, want dit is nie iets wat ek kan gee nie. Ek kan nie die Heilige Gees vir enige iemand gee nie. Ek kan ook niemand doop in die Heilige Gees nie. Dit is die prerogatief van Christus alleenlik. Nou, wat interessant is verder, net voordat ons na die Bybel toe gaan, is wanneer ons oor die doping met die Heilige Gees in die Bybel, wanneer ons daarvan lees, dan lees ons nooit, dit het waarschijnlijk gebeur, ons weet nie, dit is nie opgeteken nie, ons lees nooit daarvan nie. Ons lees nooit daarvan dat mense een situasie gehad het waarin ons vanaand sit nie. Ons hoor nooit dat die Heilige Gees aan hulle eers vooraf in diepte verduidelik is, en hulle verduidelik is hoe dit werk, wat dit is, hoe gaan jy weet, iemand is gedoop in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees ontvang, as jy nog nie in water gedoop is nie, niks van dit is ooit bespreek nie. Wat ons wel sien in die skrif, is dat die dooping met die Heilige Gees was 'n realiteit vir die disciples, wat wel toegepas is. En dis hoe die meeste mense daarvan geleer het of geweet het, want ons gaan nou ook sien, daar is heel wat mense wat ook gesê het, hulle het nog nooit in hulle lewe van die Heilige Gees gehoor nie, net om hom te ontmoet, oomblikke later. So, as julle saam met my sal blaai in julle Bybels, ons gaan heel wat 'n bietjie lees, en ek gaan ook skrifte uitgee, so
as jy nie bereid is om te lees nie, moet dan nie vir my kyk as ek het doen nie, anders kry jy skrifie. Hoor, so ons gaan so een bykie wytensheid lees, en die eerste skrifgedeelte is Johannes 7 vers 38. En skielik kry ek nou benauwdheid oor my, ek hoop ek het die versie reg. Johannes 7 vers 38, ons gaan nou sien as julle hom kry. Ek wil net vinnig vir julle noem, net baie kortliks eintlik, is die onderskeid tussen, en moet nou nie te veel vasval in die termen nie, asseblief doen jou guns, moet nie dit doen nie, ek kan die, jy weet, daar is nou vreselik maniere om nou te probeer technisch raak, moet nie wees nie, luister net na die hart van wat ek nou sê. Daar is een verskil tussen die ontvangs van die Heilige Gees en doping in die Heilige Gees. En baie mense vraan, ons sal het nou ook, nou kyk, maar as jy nie gedoop is in die Heilige Gees nie, het jy nie die Gees nie, ek wil net vanavond jou sê, allermins is dit nie waar nie. As jy wedergebore is, vanavond, as jy wedergebore deur niemand anderste, as deur die Heilige Gees nie. En is jy een tempel van God, omdat hy in jou woon, ons sal nou sien precies, hoekom word mense gedoop in die Heilige Gees, en dat slechts die mense, wat wedergebore is, deur die gees van God, kan gedoop word in die Heilige Gees. Goed, maar kyk gou Johannes 7 vers 38, ek gaan sommer hier by julle begin, sal jy vir ons lees, asseblief? Is dit vers 38? Estelle, kyk het gou. Dit is die lewende water. Asseblief, ja. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water, sal uit sy binneste vloei. Gaan nog een aan, asseblief. En dit het hy gesê van die gees, wat die sal ontvang, wat in hom glo. Want die heilige gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was. Nou goed, hierdie versie is kostbaar, julle ken hom. Johannes 7 vers 38 en 39, denk ek, stel nee, ja. Jy gelees. Strome van levende water, wat uit jou binneste sal vloei, maar hulle het dit nog nie, want die heilige gees was nog nie gegee nie. Mense gebruik dikwels hierdie versie om te praat van die doping met die heilige gees, maar ek wil net vir julle sê, dat jy kan nie dit onderskei uit daardie versie nie. Kan nie onderskei, praat hy hier van wedergeboorte in die lewe van God, wat in die mense lewe inkom, of doping met die heilige gees nie, en dis ook nie bedoel dat jy dit moet onderskei nie. Die boodskap daar is baie belangrik dat jy moet verstaan, dat as daar enige lewe is, dan kom dit van God af. Enige lewe, die lewe wat uit die gelowige se lewe uitkom, die oomblik wanneer ek Jesus ontmoet, en die lewe van die evangelie wat in my ontketen word, word ontketen deur die gees van God. En ons sal ook sien dat daar die selfde disciples, wat die gees van God ontvang het, is ook gedoop in die gees, en ons sal nou daarna kyk, en dis die, maar voordat ons by die versie kom, kyk gou na 1 Korintiërs 12 vers 12, kom ons hoor of iemand jonger as 50 lus is om te lees, 1 Korintiërs 12 vers 12, dit is oulik, nie een van hulle kyk vir my nie, hulle was baie getrou aan die dinge, hulle is allemaal, sy my, dis fijn, is ons sal vertel. 1 Korintiërs 12 vers 12. Kyk net gou daar. Die meeste liggame het baie ledemate, maar hierdie baie ledemate vorm almal saam net een liggaam. So is dit ook met Christus se liggaam. Is dit vers 12? Ja. Okay, lees aan. Sien ek hoop ek jong, my vinger, ek kry soek 'n type ouds baie keer, okay? Lees nog aan. Party van ons is Jode, ander Grieke, ander weer slawe en nog ander vry mense. Maar ons is allemaal gedoop, sodat ons nou die een lichaam van Christus is. En ons is allemaal van die een gees deurdrink. Ons is allemaal, as die kostbare versie, was dit 13? Dankie, 12 en 13, mooi. Ons is allemaal deur een gees deurdronge. Nogtans, hierdie skrifie onderskei nie, waarvan gepraat word, is dit nou spesifiek die doping met die heilige gees nie, of praat hy van allemaal wat deel is van die lichaam van Christus deur die wedergeboorte, wat bewerk is deur die gees van God, deur een gees deurdronge, dis waar. So ek wil net hê julle moet dit hoor. Nie al die terme wat ons in die Bybel lees, wat te doen het met die heilige gees, of die gees van God, dui spesifiek op die doping met die heilige gees nie. Dis een onderskeid wat ek baie duidelik wil maak, want ek wil hê julle moet verstaan wat die doping met die heilige gees is.
Kijk gauw nog een keer daar, en daar is hetzelfde verband, is Handelingen 1 vers 4. Handelingen 1 vers 4, hier die tweede rij, is daar iemand wat voor ons verlees daar? Enige iemand? Niemand nie? Iemand hier voor? Acts 1 vers 4. Enige iemand? Hier is zo goed, alsjeblieft, Annelie. En toen hij nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om niet van Jeruzalem af weg te gaan. Meer om te wachten op die belofte van die Vader, wat jullie het gesê van mij gehoor het. Dit is precies hy. Handelingen 1 vers 4. Jezus praat met die disciples en sê vir hulle dat hulle in Jeruzalem moet wachten op die belofte van die Vader. En hy praat van die bekrachtiging van die Heilige Geest wat oor hulle sou kom. Ek wil nou vir julle wys dat die mense met wie Jezus praat, hierdie disciples, het reeds die Geest van God ontvang, dis reeds in hulle, en steeds met dit, sê hy vir hulle om op een speciale manier te gaan wachten vir een baie speciale bediening en bekrachtiging van die Geest van God. En ek gaan het vir julle wys op twee mense. Die een persoon was die lewe van Jezus, en die ander persoon was die disipel self. So om dit te kan verstaan, hoekom is daar so iets soos 'n doping met die Heilige Geest, en dat het onderskeibaar is van die werking van die Heilige Geest binnen in my, is een baie belangrike saak vir gelowiges. Wil ek hê julle moet lees saam met my Lukas 2 vers 40, wat praat oor Jezus voor sy bediening, toe hy nog 'n jong seentjie was. Lukas 2 vers 40. So as daar iemand in hierdie ryk deel is wat dit sal lees, Lukas 2 vers 40, enige iemand hier, julle, sal jy dit, dankie Lee, asjeblief, 2 vers 40, en dan as iemand hier vir ons kan lees 3 vers 22. Goed Lee, jy eerste. Die kindjie het gegroei en sterk geword in die Gees. Die genade van God was op hom. Dis baie duidelik dat ons van Jezus hier praat, en Jezus wat die Gees nie met mate ontvang het nie. Die Gees van God is in hom. Hy is die Seun van God. Hy groei in die Gees as 'n mens. En hierdie selfde Jezus, Lukas 2 vers 40, nou skiep Lukas van Jezus as hierdie jong seentjie, nou skiep Lukas, na toe hy 30 jaar oud is, en toe hy 30 jaar oud is, toe gebeur die volgende, Lukas 3 vers 22. En die Heilige Gees het in een gaandig gedaante, soos een duif kom hier op het al, en een stem het in die hemel gekom wat sê, U is my geliefde seun, en U het het gedaante. Wat een kostbare woord, hè? Daar die stem het drie keer met Jezus gepraat in sy bediening, al drie kere terwille van die mense wat om Jezus is. Daarie was die heel eerste ene. Jezus word voorbereid vir sy bediening, en een merkwaardige ding gebeur met Jezus, die Seun van God, wat gegroei het en sterk geword het in die Gees van kleins af. Want dis wie hy was. En wat hier gebeur het, was een baie speciale bediening, wat gevolg het op die doop van Jezus deur Johannes die Doper, was dat Johannes die Heilige Gees op Jezus sien neerkom soos een duif, en word staan daar in Matteus hoofstuk 4, dat die Heilige Gees het Jezus uitgedryf in die woestijn. En Jezus op die vooraand van sy bediening beleef een baie speciale bekrachtiging van die Heilige Gees. Is dit die eerste keer wat Jezus met die Heilige Gees te doen het? Nee. Dit is een baie belangrike ding. Maar kyk, in die lewens van die disciples, Johannes 20 vers 22, wie hier sal dit lees? Enige iemand hier, Johannes 20, steek het jou hand op wat ek sien. Wie sal? Niemand nie? Hierso, hulle lees. Dankie Esby, en dan sal iemand vir ons lees, Johannes, Handelinge 2 vers 4, sal julle Frans. Dankie Esby, jy moet lees Johannes 20 vers 22, die agtergrond hiervan, is Jezus het pas opgestaan uit die dode, dit was die verskriklike naweek in Jeruzalem. Jezus is arresteer, hy is onregverdig verhoor, hy is gemartel en hy is baie wreed publiek vermoor. En julle verstaan die hele trauma en die drama daarvan, met natuurlijk die crescendo wat Jezus op die eerste dag van die week opgewek is. Die graf is leeg, engele is by die graf, En hulle vra vir die disciples, waarom soek julle die levende by die dooies? Nou, net hierna verskyn Jezus aan sy disciples en hy doen 'n merkwaardige ding.
En ek wil hê julle moet dit hoor. Dit is in Johannes 20 vers 22. Iemand wat dit sou waar is die persoon? Eesbe, dankie. Johannes 20 vers 22. Ons is nou nog 'n hele paar weke weg van die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge hoofstuk 2. Party mense het hierdie skrif probeer interpreteer of verduidelik deur te sê Jesus het dit profeties gedoen met die oog op die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 2, maar die skrif ondersteun dit nie. Hulle ontvang die Heilige Gees. Het jy al ooit gewonder wanneer het die disippels tot wedergeboorte gekom? Het jy al gewonder? Het jy geweet dat hulle nie tot wedergeboorte kon kom voor die opstanding nie? Het jy geweet dat wedergeboorte voor die opstanding van Jesus nie moontlik was nie? So wanneer het hulle tot bekering gekom en wedergeboorte? Handelinge, ag, Johannes 20 vers 22. Jesus verskyn in hulle. En hy blaas oor hulle en sê ontvang die Heilige Gees. En hulle word niet van binnen, want dit is een werk van die Heilige Gees. Johannes hoofstuk 3, vers 3 en vers 5. En hier is hierdie manne, hulle het so pas die gawe van die opstanding van Christus ontvang. Voorwaarlik, of voorwaar, soos Paulus geskryf het in 2 Korintiërs 5, is hulle een nieuwe skepping, die ou dinge het voorbij gegaan, kyk, dit het alles niet geword. Daar ontvang hulle die lewe van Jesus. En Jesus sê vir hulle, gaan wag in Jerusalem, totdat julle bekragtig word met krag uit die hoogte. Ons weet, dit sal die Heilige Gees wees, om het te lees, wie was dit, wie het gesê, Handelinge 2 vers 4. Lees vir ons nou. Ja, hier is hulle mense, Johannes 20 vers 22, wat die Heilige Gees ontvang het, is in Handelinge 2 vers 4, is hulle gedoop met die Heilige Gees, met geweldige krag en ontzettende demonstratie van Godse krag, wat repercussies het tot diep in die Ou Testament. En die vlamme wat op die disciples koppe kom, aanduidend van dat hulle nou die tempel van Christus is, waar die Shekinah heerlikheid van God voorheen op die tabernakel of op die tempel verskyn het, as hulle hom ingewy het, het God afgekom uit die hemel en verskyn in heerlikheid, 'n sigbare vlam of 'n lig, wat geskyn het op die tempel om aan te dui dat het amptelik sy woonplek op aarde is, gebeur dit op Pinksterdag, toe hulle gedoop word met die Heilige Gees, dat vlamme op hulle koppe te sien is. En in die koppe van die Jode is het so duidelik, hulle weet precies wat het beteken, want daar is self die Jesus wat hulle doop het gesê, breek hierdie tempel af en ek sal hom in 3 dae weer opbou. En hier staan die tempel, 120 van hulle, in Jerusalem. Soveel so dat Paulus skryf in 1 Korintiërs 6, en ons het daarvan 'n liedjie gemaakt toe ek 'n kind was, weet jy nie, jy is 'n tempel. Staan in 1 Korintiërs 6, weet jy nie, jy is 'n tempel. En dan sê die koorkie, vol van lof, vol van krag, vol van vrede, of vreugde, either is right. Die uitstorting van die Heilige Gees, en dan sê mens, ja, maar dit was eenmalig, en dit was baie belangrik, ja, miskien so, dat die manier hoe hulle gedoop was in die Heilige Gees, was baie uniek, maar weet jy, dat daar die selfde disciples weer gedoop word met die Heilige Gees, in Handelinge hoofstuk 4. Op dieselfde manier, behalwe vir die vlamme. Sien nie nodig vir die vlamme nie, want daar die vervulling het klaar plaasgevind op Pinksterdag. Daar kom weer een rukwind, skud weer die plek, en hulle word weer gevul met die Heilige Gees. Weet julle wat is belangrik om hiervan kennis te neem, en dit is, dat hierdie fenomeen wat ons noem die doping met die Heilige Gees, is gereserveer slegs vir mense wat niet gemaak is deur die Gees van God. A, B, dit is 'n Christus verheerlikende aksie, want die resultaat wat daaruit voorkom, het nie te doen met die mense wat die Gees ontvang het nie, maar met die produk van die bediening van die Heilige Gees. En die produk van die bediening van die Heilige Gees is die verheerliking van Jesus.
sê Jezus in Johannes hoofdstuk 16, hy sal my verheerlik, omdat hy nie uit homself sal spreek nie, maar net dit wat ek vir julle sê, sal hy vir julle sê, en julle in die volle waarheid inlei. Dis die bediening van die Heilige Gees, is om die absolute focus en klem op Christus te plaas. Dis die bekrachtiging van elke disipel en student van Christus, sodat hulle getuies vir daardie Christus kan wees. Dis die kracht daarvan. Het het nie te doen met selfverheerliking en die opblaas van een mens en sy geestelike voorkeure en posities nie. Het het alles te doen met die lam wat op die troon sit. En die kracht en die waarheid van Jezus, die Here en Meester van ons levens. Hy het hulle niet gemaakt en hy bekrachtig hulle. Dit is een geweldige belangrike saak om te verstaan. Hoe word een mens gedoop met die Heilige Gees? Hoe hou ons toch daarvan om een resepie te hee? Ja, dit is toch so veilig om eniekie te hee. Wel, ek weet nie precies hoe alles word een mens gedoop met die Heilige Gees nie, maar ek kan vir jou sê dat daar in die Bybel 3 maniere is hoe mense gedoop was met die Heilige Gees in die Nieuwe Testament. Die een manier het te doen met in Handelinge 1 vers 14, ek denk as julle notaatjies maak, gaan ek net dit vir julle gee, ons hoef dit dalk nie nou te lees nie, maar Handelinge 1 vers 14, het die Heilige Gees op hulle gekom, nadat hulle eendrachtig saam gebid en volhard het. Hier was hulle by mekaar 120 in die boevertrek, Handelinge 1 vers 14, sien jy dit? Het staan in Handelinge 1 vers 14, hoe hulle eendrachtig saam volhard het in die gebed. Handelinge 2 vers 1, word hulle gedoop met die Heilige Gees. Handelinge 4 vers 31, sien ons dat hulle weer saamkom, nadat Johannes en Petrus pak gegee is deur die Sanhedrin, en gedreig is dat hulle met hulle lewe, hulle sal hulle lewe verloor, as hulle in die naam van Jezus aanhou verkondig, hulle kom terug na die disciples toe, Handelinge 4 vers 31, bid hulle saam, en terwyl hulle saam bid, en saam vol hart, en sê Here, met een hart en met een siel, bid ons, dat u ons sal bekrachtig om te kan staan in die bedreiging van dit wat ons omring, word die plek vir 'n tweede keer geskit, en hulle word weer gevul en gedoop dan, as jy so wil sê, met die Heilige Gees, om met groot vrymoedigheid en kracht die strate in te gaan en getuies vir Christus te wees, saam volhard. So daar is een manier hoe ons weet, hoe word mense gedoop met die Heilige Gees? En hier is van julle wat vanavond hier sit, wat getuienisse het, dat julle gedoop was met die Heilige Gees, nadat julle net saam gebid het. Dat is een manier. As een ander manier ook, wat ons ook sien in die Bybel, en dit het te doen met Petrus en sy bediening, en het staan in Handelinge 10 vers 44, en Handelinge 10 vers 44 en 11 vers 15, ek sê dit nou sommer ook vir die mense op die kamera, dit is nou lekker vir julle wat kyk, want julle kan nou die skrifjes naslaan. Handelinge 10 vers 44 en 11 vers 55, preek Petrus, hy is bezig om te preek, hulle bid nie saam nie, hy is net bezig om die woord te bring met die speciale salving, en terwyl hy die woord bring, doop Jezus hulle met die Gees. Wat een merkwaardige ding om te sien. Hy is nog bezig om te praat. Weet nie lekker dalk wat gebeur nie. Ons is baie lief vir die uitlating wat sê God is 'n God van orde. Paulus het dit geskrywe in 1 Korintiërs 12 en 14. En van dit uit het ons baie diep teologie gemaakt, dat ons later soveel orde het, dat God glad nie eers meer teenwoordig is nie. Ken julle dit? Misschien nie, as jy nie daarvan weet nie, halleluja, maar as jy precies weet waarvan ek praat, ja, ek weet wat een diep pyn is dit. Maar kan jy jou voorstel, terwyl Petrus bezig is om te preek, hy is bezig om die woord te bring, soos wat ek vanaand doen in die volgende oomblik, doop die Here hulle met die Gees, en het veroorsaak chaos. Maar die chaos het niks te doen met die vlees nie. Die chaos het alles te doen met die heerlikheid van Christus. Julle kan het gelees in Handelinge 10 is so kosbaar. Weet julle wat, terwyl ek al van praat kos, lees het sommer nou. Wie gaan hier vir ons lees Handelinge 10 vers 44? Handelinge 10, enig iemand? Handelinge 10? Ja. Daar is so Dirk, daar aan die kant, Walter, sal jy dit vir ons lees? En dan iemand anderste, Handelinge 11 vers 15. Iemand hier? Iemand? Ja. Gaan jy dit lees? Dankie Annelie. Dirk, lees vir ons Handelinge 10 44. Petrus nog bezig was om die woord te lees, die Heilige Gees op almal geval, wat die woord
Gaan lees nog een versie aan. En die gelowiges en die besnijders, allemaal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die gawe van die Heilige Gees ook op die heidene uitgestort is. Met andere woorden, dit het op een manier gebeur dat het sigbaar was vir almal. Nee, ons gaan nou by daai enetjie kom. Dit is Handelinge 10 vers 44, Handelinge 11 vers 15. Hier is Annelien, jy het lees. En toe ek op die streek het die Heilige Gees op hulle geval, dus ook op ons in die begin. En ek het die woord van die Here onthou, hy het gesê, Johannes het met water gedoop, maar julle gaan met die Heilige Gees. Ja, een prachtige vertelling daarvan, om te sê, terwijl ek nog spreek, het die Heilige Gees op hulle neergekom, op hulle geval. En hulle is met kracht gedoop. Dan is daar een derde manier, en dit is ook die een wat meeste van ons van weet, en dit is deur handoplegging, dat vir mense speciaal gebid word, hulle die hande opgelê word, en hulle gedoop word met die Heilige Gees, Handelinge 8 vers 17, kan een van julle dit vir ons lees, Handelinge 8 vers 17, Estelle, is jy reg om vir ons 9 vers 17 te lees? Kan jy dit doen? Goed, baie dankie, en is een van julle hier lis om 19 vers 6 te lees? Sal jy? Mooi. Alright, kom ons begin by Handelinge 8 vers 17. Handelinge 19 vers 6, jylle daai kant, stel 9 vers 17. Gaan jy vir ons lees, Ella? Sal jy? 8 vers 17, asseblief. Deur handoplegging. Apostels het hulle die hande opgelê en hulle die Heilige Gees ontvang. 8 vers 17, 9 vers 17. En Ananias het gegaan en in die huis gekom en hom die hande opgelê en gesê, Saul, broeder, die Here het my gestuur, naamlik Jesus wat aan jou verskyn het, op die pad waarmee jy gekom het, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul word. Nie kosbaar nie. Nee, Paulus se bekering daar en dan 19 vers 6. Paulus het hulle ook die hande opgelê, toe die Heilige Gees op hulle gekom en hulle het ongewone tale en klanke gebruik en hulle het geprofeteer. Ongewone tale en klanke geprofeteer. Hier lees Estelle van Ananias wat vir Paulus die hande oplê, word gedoop met die Heilige Gees. Daar lees sy van Paulus wat jare later ook ander mense die hande oplê en hulle word gedoop met die Heilige Gees. Is daar 'n bewys dat ek met die Heilige Gees gedoop word? Hoe kan ek weet dat ek die doping van die Heilige Gees ontvang het? Wel, kom ek sê vir julle iets interessant wat die Bybel baie duidelik uitlig. En dit is dat selfs die mense wat nie deel was van die doping met die Heilige Gees nie, kon dit waarneem. Hulle kon sien dat iets buitengewoon gebeur met die mense. Die mense wat gedoop is met die Heilige Gees, het dit voorwaar beleef in hulle lewe. En weer eens is ons vreeslik lief hier vir 'n resepie. Net soos wat ons sê, maar hoe kan iemand gedoop, hoe word iemand gedoop? Ons like 'n resepie. Ek sal nooit vergeet as 'n kind, nee, hoe het ek my dan vervies vir 'n predikant as ek vorentoe gaan en hy wil vir my bid en dan probeer hy my omdruk. Want vir een of ander rede voel hy nou, jy weet, is die absolute bewys dat die Heilige Gees my besig is, as ek moet op die vloer neerslaan. En hy so benauwd, hy bid vir my en niks gebeur nie, dat hy besluit, hy gaan nou maar self een handje insit. So hy is ernstig besig om my om te druk, ek is ernstig besig om hom te weerstaan, en hy sê vir my, moet nie die Heilige Gees weerstaan nie. En ek sê, maar jy is nie die Heilige Gees nie. Ken julle dat, ons is so, ek weet nie, dat is iets van die vlees, wat hierdie onderwerp leegsuig soos 'n lemoen. Ons is mal daaroor, ons is mal om te praat oor gawes, en weet julle dat hoe kosbaar is, excuse, ek gaan net vir 'n oomblik af, hoe kosbaar is het die gawes van die Gees van God, dat het die bedieninge van Christus is, hoe akelig is dit, wat die vlees met daardie gawes maak, hoe akelig is dit, en Paulus skryf speciaal vir die Korintiërse brief, ek het nou net aangehaal die hoofstukke 1 Korintiërs 12 en 14, om vir hulle te sê, julle so mal oor die gawes, julle so mal oor praat in tale en profeteer, en, maar kom ek vertel julle iets, julle het Jesus gemis,
Julle is bezig om die gawes te beoefen in die vlees. Die gereformeerdes hoor dit dalk, lees dalk daar die selfe versies en sê, sien julle, daar is nie so iets soos tale nie, dis glad nie wat daar staan nie. Dis glad, ek weet nie hoe lees jy dit daar in, jy kan nie inlees nie. So ou moet heeltyd koes, dis nie wat jy lees nie, dis wat jy inlees. Moet nie inlees nie, die gawes is werkelijk. Of jy dit nou beleef het of nie, maak glad nie saak nie, maar is werkelijk. Maar as iets in ons vlees, wat mal is hieroor, ons gebruik dit om ons geestelikheid ten toon te stel vir ander mense, om hulle te wys hoe geestelik is ek. Dis die vlees. Dis die vlees en is 'n akelige ding, en dis nie Christus verheerlikend nie, en die kerk in baie gedeeltes is vrot daarvan. Hoe weet ek dit? Nee, ek weet nie, ek het dit gelees in die boek. Ek weet daarvan, want ek was deel daarvan. En ek moet nou nog pas op, of ek is deel daarvan. Want dis die aard van jou vlees. Die aard van jou vlees is nie dat het een bygone iets is, waarmee jy nie meer een probleem het nie. Ek wil hê jy moet ietsie verstaan. Ek wil hê jy moet verstaan, dat jy wat vanavond hier sit, jou grootste bedreiging, is nie die duivel nie. Dis jy. En ek weet nie of jy al tot daar die wonderlijke ontdekking gekom het nie, maar jou vlees is akelig, en het probeer heel tyd die heerlijkheid en die waarheid van Christus af wegdraai na jou toe. En ek en jy het nodig om te kuiwie daarvoor, is die lekker woord, ek weet nie van laatst ek die woord gebruik nie. Ek denk ek was 12. Ons het een bende gehad, die kobbie en bende, en ons moes kuiwie hou. Ons moet heel tyd op bedag wees op ons vlees, is een baie belangrike ding, en ek wil hê, dat terwyl jy hier so sit, wil ek net vir jou ietsie sê, van die ou wat langs jou sit, en is nie net jy wat met die vlees sikkel nie, is ook die ou langs jou, en as jy wil, kan jy gou kyk hoe hy lyk, want hy sal graag wil kyk hoe jy lyk, dit is ook jou stryd, en dis myne, en dis 'n baie werkelike stryd, en ek het alles nodig wat ek kan kry van God, om my te help, om in hierdie lewe oorwinnend te lewe, met die krag van God, so dat die voortreffelijkheid uit hom kan wees, en nie uit my nie. En as alles in my lewe is ingezoom, op die middelpunt van die heelal, namelijk Rickert Botha. Ek is van kleins af getrein, om myself te aanbid, en die verlossing van Christus, is dat ek hom aanbid. En myself neerle. En verstaan dat ek 'n erdekryk is met 'n skat binne in my. Hoe kosbaar is dit nie? Skies, kom ons lees aan. Hoe kan ek weet dat ek gedoop is met die Heilige Gees? Wel, daar's 'n paar maniere. Skies, ek wil net om tyd te spaar, wil ek vinnig, want ek wil nou net 5 minute gebruik, vir dit kan ek vir julle versie gee om te lees, sal julle versie lees, Handelinge 2 vers 4, sal jy ene lees, dankie, Handelinge 4 vers 31, sal jy ene lees, Handelinge 8 vers 14, tot so ek jou stop, en dan, Zijn sal jy ene lees, Handelinge 10 vers 44 tot 48, ek wil net hê, julle moet gou hoor, wat julle nou gaan hoor, is die lewens van disippels van Jesus, mense wat niet gemaakt is, deur die Gees van God, mense wat in 'n ander tyd vak gelewe het as ek en jy, maar wat verstaan het wat die werklikheid en waarheid van die evangelie in Jesus is. Wat het hulle beleef? Ek wil net hê jy moet dit hoor. So luister ook na wat was die dinge wat gebeur het, wat mense aanduiding gegee het, dat hulle gedoop was in die Heilige Gees. So ek herhaal gou die versies, so, Handelinge 2 vers 4, is dit hierso? Allemaal is met die Heilige Gees vervuld, en hulle het in andere talen begin te praten, zoals de Heilige Geest dit aan hulle gegeven om ons zijn leiding te doen. Goed, die andere talen wat gepraat is, het julle gehoor, daar word van andere talen gepraat. Nou wil ek net sê, wie het hulle die andere talen gegeven? Het julle gelees daar? Wat staan daar? Hulle het in andere talen gepraat, ander tale, dis nou nie jou Afrikaanse snaakse taal nie. Ander tale, soos wie aan hulle gegee het? Die Heilige Gees. Luister mooi, die Heilige Gees.
Nie wat hulle hier op een of ander snaakse manier banana achteruit probeer sê en dan sê dis 'n taal nie. Verstaan, hulle spreek uit die realiteit van die Heilige Gees in hulle midde. Dis 'n geweldige belangrike ding dat jy dit moet verstaan. Luister mooi. Moenie die vlees die heerlikheid van die Gees gee nie. Moenie vleeslike goed in wees en dan sê dis die Heilige Gees nie. Moenie dit doen nie. Stuur weg daarvan. Maar hier sien ons hulle word gedoop met die Heilige Gees en iets amazing gebeur jare voor die totstandkoming van die AGS. Praat hulle in ander tale. 2000 jaar om precies te wees. Handelinge 4 vers 31. Hierso, dankie. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar was, geskud. Hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God vervul. Ja, merkwaardige ding hier. Luister nou mooi. Dit is nie 'n resepie nie, julle gaan dit nou vir die derde keer hoor vanaand. Hier, weet julle wat gebeur hier? Hoe weet julle hulle is gedoop met die Heilige Gees behalwe vir die plek wat geskud is deur 'n wind? Weet julle hoe weet hulle dit? Hulle het met geweldige groot vrymoedigheid uitgegaan en die woord verkondig. Wat is so besonder daaraan? Was jy in Jerusalem daai tyd? Weet jy dat net 'n rukkie voor dit het hulle Jesus vermoor en amptelik deur die strate gesweep en in 'n frenzy ingegaan. Soveel so dat daar dieselfde disippels hulle deure en vensters toegekap het uit vrees vir die Jode. En dat in die midde van hierdie kookpot en haat kry hulle 'n vrymoedigheid wat nie van hulle afkom nie. Om in die midde van teenstand en haat met groot vrymoedigheid te praat van die een naam waarvan hulle die dood voor die oog gesweer is, dat as hulle weer in daai naam praat, dan sal daar baie erge dinge met hulle gebeur. Luister mooi, my liewe vriend, jy het meer as moed nodig om die getuienis van Jesus met vrymoedigheid te kan opneem. Jy het die krag van die Heilige Gees nodig. As jy die getuienis van Jesus met pure moed aanpak, sal hulle sal vir jou dood druk voor jy kan sê boe. Glo my. Hulle sal. Nog een. Anders kers jy. Dis Handelinge 8 van 14. Asseblief. Now when the apostles who were in Jerusalem heard that Samaria had received the word of God, they sent Peter and John to them, who when they had come down, prayed for them, that they might receive the Holy Spirit. For as yet he had fallen upon none of them. They had only been baptized in the name of the Lord Jesus. Then they laid hands on them, and they received the Holy Spirit. And when Simon saw that through the laying on of the apostles' hands the Holy Spirit was given, he offered them money, saying, "Give me this power also, that anyone on whom I lay hands may receive the Holy Spirit." But Peter said to him, "Your money perish with you, because you thought that the gift of God could be purchased with money. You have neither part nor portion in this matter, for your heart is not right in the sight of God. Repent therefore of this your wickedness, and pray God if perhaps the thought of your heart may be forgiven you. For I see that you are poisoned by bitterness and bound by iniquity." Weet julle dat hierdie man tot geloof gekom het? Het julle gesien het staan daar? Sien julle dit? Lees gauw. Then Simon answered and said, "Pray to the Lord for me that none of the things which you have spoken may come upon me." Maar uit die context van die hoofstuk voor waar jy begin lees het vers 14, hierdie mense tot geloof gekom en hulle was gedoop. En Simon was een van hulle. En hy kon nie die Heilige Gees ontvang nie. Want sy hart voor God is nie reg nie. En Simon sê vir hom, Petrus sê vir Simon, mag jou geld saam met jou verderf, verlore gaan. Petrus spreek een baie sterk woord oor hierdie man uit. En ek wil hê jy moet kennis neem daarvan,
Want alhoewel die voorwaarde vir dooping met die Heilige Gees wedergeboorte is, en dit is hoekom ons dit ook baie keer lees, dat mense gedoop is met die Gees van God nadat hulle gedoop is in water, omdat doop in water was die sterk getuienis dat hulle tot geloof in Christus gekom het en wedergebore is. Niemand is met water gedoop alvorens hulle wedergebore is nie. Julle gaan nou die uitsondering op daardie reël sien, maar ek wil net hê jy moet dit raak sien. Maar hierdie persoon kon nie. En ons gaan nou terugkom daarna toe. Goed, dankie vir daai pappa. Laaste ene dag, Handelinge 10. Ja, dankie Zijn. En toe Petrus nog besig was om hierdie woord te spreek, die Heilige Gees op allemaal geval wat die woord gehoor het, en die, tot by 48, nee. Asseblief. En die gelowiges uit die besnijdenis, allemaal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die gawe van die Heilige Gees ook op die heide uitgestort is. Want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak. Toe het Petrus begin spreek. Niemand kan toch die water weer dat niemand kan toch die water weer dat hierdie mense wat net soos ons die Heilige Gees ontvang het nie gedoop word nie en ek weet die verstaan nie dan anyway en hy het beveel dat hulle gedoop moet word in die naam van die Here toe het hulle hom gevra om nog 'n paar dae te bly. Hier so, die meeste kere wat ons lees van dooping met die Heilige Gees, was het gewoonlik na die doop met water. Maar net so dat jy dink, voordat jy nou dink, ja, maar dit is die uitsluitlike voorwaarde, dit is nie. Petrus sal sê in Handelinge 2 vers 38, bekeer jylle, laat jylle doop en jylle sal die gawe van die Gees ontvang. Maar in hierdie gedeelte is het omgedraai, het jylle dit gesien? Hulle is eerst gedoop met die Heilige Gees en toe is hulle gedoop met water. Nou wanneer jy dit in die skrif sien, dan beteken dit, moet nie 'n reël van dit maak nie, want die skrif doen dit nie. Die skrif doen dit nie, maar dat daardie komponente allemaal teenwoordig is in die gelowiges se lewens, kan jy net nie verbykom nie. Ons het verlede week klaar gepraat oor doop en water, hier herhaal dit weer, die dooping met die Heilige Gees, wat die sterk bekrachtiging is, of dit is vir bediening, en of dit is vir krag van getuienis, maar die een feit is, dat ek het krag nodig, ver bo my moed, ver bo my oortuiging, en ver bo my vlees, wat net van God afkom, dat het nie 'n eenmalige gebeurtenis is nie, maar herhaaldelike kere gebeur, in die lewens van disippels, en dat ons dit dringend nodig het, en dat het 'n genadegawe is van God, vir gelowiges, om oorwinnend in hierdie lewe te wandel, en dat daar niks verder daar oor is eintlik om te sê nie, nie teen dit nie. Dat is geweldig, ander wonderlike dinge wat ons nog kan sê oor die implikaties daarvan, maar dis die belangrikheid daarvan. En ek en jy kan uit vrees vir negatiewe ondervindinge wat ons al gehad het in die verlede, die Heilige Gees weerstaan, of omdat ons geleer is dalk in die kerk, dat het nie meer bestaan vandag nie, en net gestop het met die apostoliese tyd, of jou tyd van die apostels, het is net eenvoudig nie waar nie. Wedergeboorte is nog net so aktueel, soos wat het was, die heel eerste dag, toe Jesus op die disciples geblaas het. Die doop in water is nog net so aktueel, die doop in die Heilige Gees is nog net so aktueel, die uitsien na die wederkoms van Christus is nog net so aktueel, en raai wat is nog net so aktueel, soos wat het was in die eerste dag nadat Jesus opgestaan het, en dis die werklikheid dat ek voor Jesus gaan staan, van aangesig tot aangesig, om rekenskap te gee vir my lewe. Niks daarvan het verander nie. Ek wil nou vir oom Johnny gevra om vorentoe te kom, oom Johnny, goed, oom Johnny, ek het gevra, hy moet vir ons net sy getuienis gee, kortlik, sy getuienis, oor prakties, wat is sy belewenis met die dooping met die Heilige Gees, en wat julle dalk nou gaan hoor, is dat hy het nie groot geword in 'n oortuiging, waar die doop met die Heilige Gees een werklikheid was. Is ek reg? Yes. Goed, ons luister. Ja, so typisch van Rickert, dat hy alles gesê het van die bietjie wat ek wou sê, en het my hele familie stamboom ook nou uitgeleid voor julle, maar my sê, ek was daar man van die woord wat ek onthou, al wat ek onthou van ons trouwe, toe ek in Delissie getrouwd is, is wat die Dobie gesê het, wees vrugbaar, en meervuldig, en vul die aarde, en so gesê, so gedaan, en toe binnen 7 jaar, het was toe 6 kinders gehad, nou, dit is nou nie een recept wat ek te samen viel, ek soek nou nog die Dobie wat my die raad gegeet, hoor. Jy weet, omdat jy nou alles al reeds gesê het, wil ek so by jy teruggaan. My bekering en my waterdoop was vir my amper 'n kognitiewe besluit. Ek was besig, ek het
die skeisaak al reeds aan hange gemaak teen my vrou, omdat sy haar tot bekeer het en sy gedoop is in water. En ek kon dit nie hanteer nie. En, want in daai jare, heeltemal het was ongered, ek was nie bewus daarvan nie, alhoewel ek een gereelde kerkganger was. En ek sou gesterf het vir my kerk. Maar ek was te bang, ek sou nooit, ooit iemand vertel het van wat Jesus aan my gedoen het nie. Want ek het nog nooit ervaar gehad nie. En my firma het my so paar weke gegeven, net van die malvrou weg te kom, voor ons die finale skeisaak deurvoer. En ek is so met gerei tot in die Kaap. En ek besef toe, langs die pad, maar ek is nie bezig om my vrou te vlug nie, ek is bezig om van God te vlug. Maar hy is by my in die motor, ek kan nie van hom wegvlug nie. En daar het ek gesê, Here, ek weet ook nie hoe om 'n kind van u te wees nie. Net soos die geselle gebed, wat Delisie gebid het die aand. Ek weet nie hoe om my kind te word nie, maak my asseblief u kind. En u was het ek net een vreugde en een blijdskap ervaar, en ek kon nie vinnig genoeg by die huis kom nie. My waterdoop was dieselfde. Absoluut geen emosie gehad nie, het het geweet, ek moet dit laat doen. My vrouse bekering, sy het ook gesê, Here, ek weet nie om by u uit te kom nie, maar ek wil graag u kind wees. My vrou het gaan slaap, die aand, so, normaal. Die volgende morgen, is het as iemand een lont onder haar aangesit het, en sy soos een vuur dier die hele dorp getrek. In haar slaap, is sy wederbaar, en is sy krachtig gevul met die Heilige Gees. Ons kan nie vir die Here sy voorskryf, hoe hy dit moet doen nie. In my geval, het ek, was ek uitgenooi, kort na my bekering, was uitgenooi na so'n huissel groep. En ek nie geweet waar hy aan gaan nie. Ek ben van die Heilige Gees, ek niks geweet nie. En hulle het ons het gevra om so in 'n kring te sit. En ons hadden dus 20 van ons. En die prediker het gekom en het vir ons elk in die handen geles, Here, vul met die Heilige Gees, vul met die Heilige Gees, so gaan en rondom gaan. En hy kom toe weer by my, hy sê, jy moet die Here maar net begin loof. En nou prijs ek die Here, halleluja, prijs die Here, ek hoeveel woorde, ek, wat moet ek sê om die Here te loof? Here, baie dankie, ek is lief vir u, dis al. En hy kom weer om, hy sê, hou op na Afrikaanse bid, te loof, vertrou die Here, dat hy vir jou taal sal gee. Ek het 'n fisiese ondervinding gehad, want die Here het geweet, ek sou niks hiervan geglo het, as ek meer kennis gehad het nie. Die Here het my onverwags gevang, en ek het ewe skielik net in 'n taal begin praat, en ek het 'n fisiese ervaring gehad. My vrou wat het al so lank al verwag het, en verlang het daarna, moes in die geloof, alhoewel almal kon gedig, dat sy gevul is met die Gees, moes sy in die geloof begin leef, uitred, totdat sy 'n taal ontvang het. Nou waarom is dit daar? My broers en susters, ek was so skaam en teruggetrokke. Alhoewel ek 'n besige sakeman was en apteker was, was ek so teruggetrokke. As ek in die kerkgebou instap, en ek moet voorby mense skuif om my sitplek, dan sê ek my vrou, nee, ons gaan huis toe. Ek wil nie gesien word nie. As ek selfs beeskoop toe gaan, fliek toe gaan, en ek moet voorby mense skuif, dan staan ek op, sê nee, want ek gaan huis toe, ek is skaam, ek kan dit nie doen nie. Ek kon nie boe of baas sê nie. Maar die oomblik dat die Here my gevul het, gedoop het met die Heilige Gees, het ek die boldness ontvang, die vrymoedigheid ontvang, dat my vrou nie meer kon herken die man met wie sy oorspronklik getroud is nie. Want die Here het my lewe totaal en al verander. Nou vraag ek vir u. So baie van ons ken die Here, en ons gaan hemel toe, nou sit ons terug, dis vir ons genoeg. Vir watter nut is u in die koninkryk van Jesus Christus hier op aarde, tensy dat u 'n getuie is. Ons het ons, stel ons aandag so op die predikant en die prediker, om alles vir ons te doen. Maar
Elkeen van u het diezelfde mandaat van die Heilige Geest ontvang. Gaan dan heen en maak disciples van alle nazies. En wat een vreugde is het niet om zo actief te wees in die Koninkrijk van God. Maar ek en jy kan het niet in ons eigen kracht doen. Nie. Net in die kracht van die Heilige Geest. Baie dank u. Kan ik vir sê wat is oom of nie? Wat wij? Oom Johnny is 80 hierdie jaar. 81 broer. 81. Ja, dit is een groot verschil van 80 naar 81. Het is. En ek ken hulle lewe, en ek kan julle nou een ding vertel, net soos wat ek kan getuig, kan hy getuig, hulle het hulle share van recepties, en goedertjies, en sideshows al gehad. Maar dit waarvan hy nou hier praat, is baie suiwer, dit wat ons in die skrif lees, en is die evangelie. Ons sit nie een brand name daarop nie, ons sê nie, dit is een apostolie ding, of een charismatische ding nie, en dit is niet. Dit is nie een van uit twee nie. Dit is Jezus in het. Dit is iets wat hy vir disciples gee. En weet julle wat wil ek baie graag vanavond doen? Onthou net, nie ek of om Johnny of enig iemand wat hier sit, is Jezus. Jezus is Jezus. En weet julle wat is die kostbare ding van Jezus? Hy is rare. En hier sit ook mense vanavond hier, en jy voel maar ek het een behoefte naar die Heilige Geest. Ek het een behoefte naar bediening van die Heilige Geest. Dan wil ik vir jou sê, maar ons wil baie graag vir jou bid. Maar wat ons niet voor jou gaan doen is, ons het nie tricks of snaakse goedjes om te doen nie. Al wat ons kan doen is, sê Heere Jezus, u wat die doper is. Sê net Johannes die doper wat die doper was, nie, Jezus is ook die doper. Het is die doper van vuur en kracht met die Geest van God. Sê Heere Jezus, jy sien die mense wat hier sit en die ken hulle harte. Wil jy hulle nie bedien nie. As jy bereid is om Jezus saam met ons te vertrou, dan denk ek, gaan ons nou net een rukkie gee. Om die Heere te vertrou, dat hy kan doen waarin hy so goed is. En dit is om mense te ontmoet in hulle harte. En miskien sit jy hier vanavond, en jy is een kognitieve kerkchristen, wat in akademie baie hoog op is dalk in jou kop, maar jy beleef nie die kracht en die eerlijkheid van God. My gebed vir jou vanavond is, dat jy sal verstaan, dat Jezus is rarig. Sy geest is rarig. Die kracht wat hy gee, is rarig. Die koninklijk is werkelijk. Jy moet het beleef. Dit is iets vir jou om te beleef. En nie net akademies van kennis te. So, ek wil julle die kans gee, ons gaan net een tydjie stil wees, hè, oom Johnny. Ek dink ons wees net stil met die Here. Jy hoef nie bang te wees vir Jesus nie. Ek het die hoop dat jy net so nodig soos enige ander disipel van Jesus. Ek het dit nie net nodig een keer nie, ek het dit gereeld nodig, ek het die doping met die Heilige Geest nodig om my te help, nie net om 'n krachtige getuie vir hom te wees nie, maar ook om sy genade te ontvang om my vlees te oorwin, om te doen wat hy sê. Ek het dit nodig en ek sal dit nodig hê totdat ek voor Jesus staan. As jy daar die behoefte het, al wat jy hoef te doen nou is, praat met Jesus, sê vir hom in jou hart. Ik ga net zo'n kans geven, net rustig, want ik heb ook nodig om dit nou te doen. Praat net met Jezus, net in jou hart. Dank u, Heer. Heer Jezus.